Goeiedag almal. Ek is Manny van Bloemfontein. Dis vandag donderdag, die 4de April 2024. Ons doen die nuus in kollig en verskeie koerante word kortliks weergegee en ons hoofopskrif sê: Tempe-soldaat wat agt wond bly agter tralies. Die voorblad van die Burger: Bedank se muur, speaker knak. Jagluiperd van Doer onder, geen nuwe hoop. Voorblad van die Volksblad: Annan se Julius is veilig. Inwoners van twee dorpies in Noord-Kaap leef in vrees na drie moorde. Speaker gooi handdoek in, ANC skep asem, sê kenners. Voorblad van die Burger: Bedanking is soos manna vir ANC. Speaker loop na twee weke van intense druk. 'N soldaat van die Tempe Weermag basis in Bloemfontein, wat glo agt mense in 'n kuierplek in Lady Brand ernstig gewond het, bly vereens agter tralies. Elias Ntako, wat 36 jaar oud is, het Dinsdag vlugtig in die Landroshof in die dorp verskyn op agt aanklagte van poging tot moord na die voorval by die Getlokwani taverne tydens die Paasnaweek. Ntako se verhoor is tot Dinsdag uitgestel. Ntako het aangedui dat hy om regshulp wil aansoek doen. Ntako is oorspronklik van Lady Brand. Hy het glo by 'n risie in die taverne betrokke geraak en is glo huis toe om sy private pistool te gaan haal. Dit is onbekend waaroor hy risie gegaan het. Hy het na die taverne teruggekeer en na bewering wild op die mense daar begin skiet. So sê sersant Motlamole Karelli, die polisiewoordvoerder. Die skietslagoffers is tussen die ouderdom van 26 en 45 jaar en is in die hospitaal opgeneem. Ntako is later dieselfde aand by sy ouerhuis in Manjatseng aangekeer, waaroor hy op sy vuurwapen beslag gelê is. Hy sedertdien in aanhouding. Die bedanking gistermiddag laat van Nosisiwepisa Nqula as speaker van die nasionale vergadering is soos manna uit die hemel by die ANC, soos die politieke kenners. Die ANC sal volgens kenners verlig wees dat Mapisa Nqula gister na bykans 2 weke van intense druk middelik as speaker en LP bedank het. Die VF Plus ondersteun die Cape Exit beweging en die hou van 'n referendum in die Wes-Kaap as 'n stap tot selfseggenskap vir hierdie provinsie, so Dr. Corneille Mulder, Wes-Kaapse VF Plus leier gister op 'n media-konferensie in Kaapstad gesê, waar tydens hy as die party se Wes-Kaapse premierskandidaat bekendgestel is. Die hele idee van 'n referendumproses is bitter belangrik. Daar is groot ondersteuning daarvoor en ek dink dit moet bevorder word, so sê Mulder. Hy stans die VF Plus se parlementêre hoofshoop en ook glo ook die langsdienende LP in Suid-Afrika met langer as 36 jaar van ononderbroke diens. Die DA het 'n grondverskuiwingsoorwinning oor die ANC en Fikile Mbalula, sy sekretaris-generaal, behaal nadat die Hooggeregshof van Johannesburg albei aan minagting van die hof skuldig bevind het. Die saak spruit uit die DA se stryd teen kaderontplooiing, waarin die konstitusionele hof die ANC en Mbalula gelas het om rekords van die ANC se kaderontplooiingskomitee sedert 1 Januarie 2013, toe president Cyril Ramaphosa voorsitter daarvan geword het, aan die DA te oorhandig. Die ANC het egter nie al die rekords oorhandig nie, sommige onwettig verander en selfs daarvan vernietig. Suid-Afrikaanse Nasionale Weermag verwerp beweringe dat twee ontplooide Suid-Afrikaanse soldate in die DRK hulle self aan die M23 rebelle groep oorgegee het. Ons wil dit onomwonde stel dat daar rekenskap gegee is van alle ontplooide SANW lede in die DRK, so die SANW gister in 'n verklaring gesê. Suid-Afrikaners moet hulle oë voor vanjaar se verkiesing oopmaak en besef geen belangrike persoon is die afgelope 6 jaar suksesvol deur die regering van president Cyril Ramaphosa vir korrupsie vervolg nie, soos die Herman Mashaba, leier van Action SA. Daarom het hy gister die name bekend gemaak van 10 persone wat sy party sal vervolg binne 100 dae nadat hulle deel geword het van 'n nuwe regering, het Mashaba gesê. Mashaba sê 'n boek so dik soos die Bybel sal gevul kan word met die name van mense wat na bewering aan korrupsie skuldig gemaak het en nie vervolgens nie. Mense wat vervolging vryspring, geniet politieke beskerming, het hy ook verder gesê. Julius Swart, wat 59 jaar oud is,
Die vervreemde man van die glam guru, Hennen Botma, is vrijdag opgespoor waar hy om in 'n gehuurde selfsorgeenheid in Sandton, Johannesburg die afgelope paar maande heeltemal van die buitewereld afgesonder het. Swartse prokureur het aan die koerante bevestig, Swart het geen idee gehad. Enige iemand het na hom gesoek nie. Hy het nie enige kennis gedra dat hy vermis word nie. Swart en Botma, wat saam die Hennen handelsmerk opgebou het, is in 2022 na 'n verhouding van 30 jaar uit mekaar. Hulle is in 2018 getroud en was ten tye van Swartse verdwyning in 'n komplekse en bitter egskeidingsgeding gewikkel. Botma het volgens die polisie Swart op 19 Februarie by die Bramley polisiekantoor as 'n vermiste persoon aangemeld. In Januarie en Februarie het meer as 200.000 buitelandse toeriste vlugte na die Kaapstad internasionale lughawe onderneem, wat 2019 se 195.000 internasionale besoekers oortref. Volgens Statistiek Suid-Afrika, dit is die grootste toename in toerisme in die Wes-Kaap die afgelope 5 jaar. Toe Philip Snyman verlede maand as nuwe hoofafrigter van die Blitsbokke aangestel is, was dit vir hom belangrik om die duidelikheid vir die spelers te gee oor presies wat van hulle verwag word. Snyman sê as spelers duidelikheid het, gee dit hulle self meer vertroue. Voordat hy die leisels by Sandile Ngcobo oorgeneem het, was hy die nasionale sewe span se hulpafrigter. Almal weet presies wat van hulle verwag word en het 'n paar aspekte van ons spel uitgelig waarin ons moet verbeter. Almal het verantwoordelikhede. Vir die voorspelers is dit om in die lyn staan en skrams goed te wees en om omgekeerde besit te kry. Die Blitsbokke se eerste wedstryd is môre om 05:39 teen Ierland. Baie sterkte vir die Blitsbokke. Die afrigters van die Pumas weet maar te goed wat die gevaar daarvan is om oorgerus te wees vir die laafvelders se kragmeting met die Cheetahs se weespan in die SA bekerreeks. Die twee spanne pak mekaar môre in Bloemfontein. Die Cheetahs se voorste span speel Saterdag in Frankryk teen Clermont in 'n kragmeting in die Europese uitdagbekerreeks, wat beteken die Vrystaaters se tweede linie sal teen die laafvelders te staan kom. Die 34-jarige Shimari Atapatu het gisteraand met haar kanonkolf 'n groot rol daaraan gespeel dat Sri Lanka se vroue kriketspan die T20 reeks teen Suid-Afrika beklink het. Atapatu, Sri Lanka se kaptein en aanvangskolwer, het 73 van 46 balle wat insluit 7 vure en 5 sesse gemoker in haar span se sege met 4 paaltjies in die derde T20 wedstryd in Oos-London. Die besoekers het sodoende die reeks met 2-1 gewen. Dit is die eerste keer dat hulle in Suid-Afrika 'n T20 reeks kon wen. Advertensie van Netwerk 24, teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkie vir jou. Jy is welkom om vir Diane of Susan by 082-390-3339 te kontak. Hulle sal jou voertuig se registrasie namens jou behartig. Ons weerberig vir die streek: Pretoria 16:25, Johannesburg 15:23, Vereniging 15:23, Potchefstroom 15:26, Klerksdorp 15:26, Kroonstad 15:21, Sasolburg 15:23, Bethlehem 12:21, Welkom 16:22, Kimberley 15:24, Bloemfontein 14:22, Alawalnoord 13:24, Bakkie Oos 13:23, De Aar 15:25, Victoria Wes 16:26, Prieska 20:28, Posmasburg 15:26, Kuruman 15:25, Appington 20:29, Mbombela 18:24, Messina 19:30, Springbok 20:27, Calvinia 13:29, Sutherland 4:25, Kaapstad 16:23, George 14:28, Beaufort Wes 14:32, Oudtshoorn 11:33, Kraddock 15:30, Graafrenet 12:31, Oos-London 16:29, Durban 20°C in die oggend, 28°C in die middag. Ons sakenies vir die dag: die rand verhandel teen R18.77 teenoor die Amerikaanse dollar. Een euro kos R20.21, 'n pond kos R23.60. Die prys van goud is $2,262 per fyn ons. Die prys van Brent olie is $89.60 Amerikaanse sent per vat. Dis al vir vandag. Onthou om te like,
Deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'N Aangename dag vir julle.